Nou, ik wil vanmorgen, wil ik, je moet vanmorgen baie mooi opletten. Ik wil eerst iets illustreren. Ik wil niet iets krijgen om te illustreren. Oké, kom, wat is met die dan? Ik kom naar jou toe en ik zeg voor jou, hierdie sponsie in mijn hand is groen. Nou, jy sien. Rudy, jy gaan hulle convince. Kom, staan hier bij mij, laat jy op je TV. Jy is ook nou op je TV. Ek sê vir julle, hierdie sponsie is groen. Maar Rudy sê vir julle, hy kon na hierdie ou lieg, hierdie sponsie is geel. So Rudy, jy gaan hulle nou oortuig, hierdie sponsie is geel. Of kom ons sê, wacht, hy is swart. Kom ons sê, hy is swart. Rudy, hierdie, daai sponsie, ek sê vir hulle, hy is groen. Rudy sê, hierdie sponsie is swart. Ok. So ek sê vir hulle, hy is groen. Julle allemaal glo my, hy is groen. Right. Rudy, jy gaan hulle convince, daai sponsie is swart. Dis jou taak. Ja nee, dis 'n moeilike taak. Ek moet sê, pastoor het my nie vas. Maar ek kan verseker sê hy is swart. Hy is definitief swart. Daar is definitief 'n swart sponsie. Gaan jy my glo? Maar as jy nou vir jou 'n bietjie die bewys kan gee dat 'n swart spons en hy kan die situasie 'n bietjie draai, gaan jy hom dan glo? Kom ons wys, kom ons kyk. Gaan jy nou sê hy is swart? Ja. Want hoekom die situasie het verander? Né? So nou glo jy nou ewe skielik, dan gaan ek vir jou sê, maar hierdie sponsie is actually groen. Wie gaan my glo? Hulle gaan my nie glo nie, want hoekom die situasie sê, daai sponsie is swart. Maar nou kom ek en ek bring vir julle die oorspronklike sponsie, ek sê, maar hy is actually groen. Maar julle sê nie, hy is nog steeds swart. Dankie, Rudy. Nou, ek wil hier nou hierdie illustrasie nou net onthou. Want dis waar ek vanmorgen met ons wil praat. En ek wil jou herinner vanmorgen aan waarhede om te onthou as jy in 'n geestelike stryd is. Waarhede om te onthou as jy in 'n geestelike stryd is. En ek wil hê as jy jou Bybel het, maak of jy op daar so in Psalm 139. Ons gaan, hulle sê ons altyd 'n goeie prediker het eers 'n teksgedeelte wat hy lees, maar het glo my, vandag gaan jy baie teks kry. Maar soos dit nou maar moet betaam, gaan ek vir jy eers 'n goeie teksgedeelte gee, en van daar af gaan ons na baie tekse kyk. Maar ek wil jy moet vanmorgen iets luister, en jy moet vanmorgen iets raak sien, oor hierdie boodskap vanmorgen. Psalm 139. As jy daar sê amen, as jy nie daar sê, sê ouch. Ouch, Rudy, jy moes die sponsie gelos het en jou Bybel opgemaak het. Prys die Here. Psalm 139. Vir die musiekleier, 'n psalm van David. Here, U deurgrond en ken my. Hoor wat sê die psalm. U deurgrond en ken my. U ken my sit en my opstaan. U verstaan van ver my gedagte. Wat sê die eerste gedeelte? Die Here ken jou. Hoekom ken hy jou? Hy het jou geskape. Hy weet alles van jou af. Kom, ek gaan jou iets vertel, né? Die Here weet meer van jou as wat jy self weet. Die Here weet meer van jou as wat jou vrou of jou man mag weet. U deurfors my, gaan in my lê, en U is my, met al my wee goed bekend. Dat sê, Here, U weet alles van my af. Niks is van my vir U onbekend nie. Maak nie saak waardeur ek gaan nie, maak nie saak wat ek eers dink nie. Ek kom vir jou, iemand het my eendag gevra, net so, dis nie deel van die boodskap nie, maar iemand het my eendag gevra, kan die duivel ons gedagtes lees? Nee, hy kan nie jou gedagtes lees nie, maar hy implementeer gedagtes. En hy lees jou reaksie op die gedagtes. Dan kan hy sien of jy daai gedagte gevat het of nie gevat het nie. Daarom sê die woord van ons gaan nou net daarby kom met die wapenrusting, jy moet die helm van verlossing dra. Want die vyand implementeer gedagtes en hy toets jou reaksie. Hy sien jou reaksie op daai gedagte, hoe reageer jy daarop? En dan kan hy aanhou met sy vuurpyle op jou. Maar hy kan nie jou gedagtes lees nie.
Hy is nie alwetend nie. God is alwetend. En die woord van die Here sê vir ons, U ken my gedagtes, my wees voor U bekend. Vers 4, want daar is nog geen woord op my tong nie. Of U Here, U ken dit geheel en al. Hè? Die Here ken selfs jou gedagtes. Nog voordat jy iets gedink het om te sê, weet die Here alreeds wat jy gesê. Daarom wil ek vir jou vandag sê, nothing you can do can surprise God. Niks wat jy doen kan God surprise of verras nie. Hy weet wat jy gaan doen nog voordat jy gedoen het. Ja. Vers 5. U sluit my in van agter en van voor en u lê u hand op my. Hoor nou mooi. U sluit my in van agter en van voor. Rondom Jerusalem is berge, so beskerm die Here sy volk. Hy beskerm al van agter en van voor af. Hoor dat sê hy, u sluit my in van agter en van voor, en u lê u hand op my. Man, jylle moet vanmorgen hierdie goed vat, wat ek vanmorgen vir jou sê. Om dit te begryp is te wonderbaar vir my, te hoog. Ek kan nie daarby nie. Ek het jou al die gesê, baie keer as ek oor dinge dink van die Here, dan raak my kop seer. Ek kry letterlik 'n hoofpyn. Ek dink myself in 'n toestand in, dan sê ek het, okay, Here, U is God, en dan gaan ek aan met my werk. En dis die perfekte plek om te wees. Waar sou ek heen gaan van die gees, en waarheen vlug van die aangesig? Waar kan die vir die Here vlug? Waar kan die weghardloop vir hom? Waar kan die wegkry vir hom? Ach, pastoor, maar die Here het my verlaat. Oh, yes. Klim ek op na die hemel. U is daar. Weet julle wat is my? Ek is baie gefascineerd met soos hierdie, weet soos die space goeders, jy weet, soos byvoorbeeld die maanlandings en so, julle weet self met Apollo 13 en ons hulle het ons na die herdenking van O'Neil Armstrong wat ons op die maan geland en alles goed. Maar ek is heel gefascineerd met dit. Jy weet, met sterrekunde. Ek praat nie van sterrewigelary nie. Ek praat van, jy weet, wat noem hulle dit, astronomics en weet die planete en die sterrestelsels en die goed. Dit is vir my wow. Julle moet bietjie eendag as julle kan kry 'n DVD van Louis Giglio. How great is our God and indescribable, die twee, dan sê julle verstaan wat ek bedoel. Maar in elk geval, dis my heavy fascinerend. Maar hoor het sê, klim ek op na die hemel, U is daar. Weet jy wat is my so mooi, van een van die, ek dink is een van die Apollo missions, ek is nie seker wat er een was het nou gewees nie, maar een van die Apollo missions, toe hulle by die maan kom, of om die maanse orbit kom, en hulle sien die aarde, toe vat die uit die Bybel, en hy begin die astronaut, en hy begin die Bybel te lees in Genesis. Julle moet hoor hoe mooi is dit. Ek sal kyk of ek daai opname kan kry iewers. Ek het dit iewers in my archives. Maar julle moet hoor hoe mooi is dit. Hy sit in space en hy kyk af op die aarde. En hy vat sy Bybel, hy maak sy Bybel oop en hy lees die skepingsverhaal. En hy lees van die Here die aarde geskep het en hy het die gewelf gemaak en hy die waters wat onder die aarde geskei en hy begin dit te lees. En jy sien die aarde en jy sien die volmaaktheid van die aarde. Hoe God het geskep het en alles wat hy sê in die woord van die Here in Genesis, sien jy hier voor jou. Dit is amazing. It's now approaching lunar sunrise, and for all the people back on Earth, the crew of Apollo 8 has a message that we would like to send to you. In the beginning, God created the heaven and the earth, and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. And God said, let there be light. And there was light. And God saw the light, that it was good. And God divided the light from the darkness. And God called the light day. And the darkness he called night. And the evening and the morning was the first day. And God said, let there be a firmament in the midst of the waters. Let it divide the waters from the waters. And God made the firmament. And divided the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament. And it was so. And God called the firmament heaven. And the evening and the morning were the second day. God said, let the waters under the heavens be gathered together into one place,
and let the dry land appear, and it was so. And God called the dry land earth, and the gathering together of the waters called these seas. And God saw that it was good. And from the crew of Apollo 8, we close with good night, good luck, a Merry Christmas, and God bless all of you on the good earth. In elk geval, oh, zelfs die ons wat daar is, daar ver, die Heere is daar. Hy is daar. Sê, al klim ek op naar die hemel, hy is daar. En maak ek in die doodryk by bed, kyk, hy is daar. God is oor ons. Neem ek die vleels van die dagraad, gaan ek by die uiteinde van die see woon. Ook daar sou die hand my lei en die rechterhand my vashou. You cannot outrun God. Hulle sê ons al, you can't outrun a bullet. But guess what? You cannot outhide or outrun or out-travel God. En as ek sê, mag toch nie die duister is my oorval in die lig, nacht wees tot my beskutting, dan is selfs die duister is vir u nie donker nie. En die nacht gee lig soos die dag en die duister is soos die lig. Want u het my niere gevorm in my moederse skoot geweef. Hoor my mooi, hoor jy so wat sê, want jy het my niere gevorm, my in my moederse skoot geweef. Ek wil vir sê, abortie is teen Godse woord, dis moord. Want die oomblik van konsepsie begin al te lewe, want die konsepsie sou nie daar gewees het, as God nie die lewe beskikkie, want God het die lewe geweef. Ek loof jy, omdat ek so vreselik wonderbaar is, wonderbaar is die werke. Julle moet regtig doen julle self eens. Kry daar DVD's van Louis Giglio. Indescribable en How Great Is Our God. Dan gaan kyk julle daai twee. En ek beloof jou, jy gaan nie spyt wees nie. Jy sal kry by Koenboeke, ek weet jy, ek glo jy gaan by Musica kry, maar by Koenboeke behoort jy dit te kry, en, maar jy sal, ek dink jy behoort dit op die internet ook te kry. Maar die groening is, gaan kyk daai twee lesings. Ek beloof jou, it's gonna bless you, it's gonna rock your boat. My gebeente was vir u nie verborgen, dis vers 15, toe ek in die geheim gemaak is nie. Hoor jy? Hier praat hy van die oomblik van konsepsie. Dis toch toe die ma en die pa by mekaar gekom het. Hoor dat sê, my gebeente was vir u nie verborgen, toe ek in die geheim gemaak is nie. Daar is weer eens een bewys, dat abortie is moord, want God beskou die lewe van die oomblik van konsepsie af. Kunstig geweef in die dieptes van die aarde. Jy oor het my ongevormde klomp gesien. Daai oomblik toe die selle begin lewe. Is dit, dan sê hulle, dit is een fetus. Nee, dit is een fetus, een babiekie. Die oomblik toe die selle begin verdeel, dit is wat hy praat van die klomp, my ongevormde klomp. Die Heer het al klaar die lewe gegee. So met hierdie lesing alleen, bewys ek abortie uit die woord van die Heer uit, is moord. Dat wanneer begin lewe, daar is ons hierdie gesprek, as hulle sê, mys, as jy kan klinies doodverklaar word, as jou hart gaan stop. Nou wil ek, dan sê hulle, jy moet, eers as jy as babiekie gebore word, dan lewe hy nou. Die woord van die Here sê, die oomblik wanneer hy selle begin verdeel het, dan nog voor dit al, is dit lewe. En in die boek is hulle allemaal opgeskrywe. Kan jy geloof, elke selletjie in jou lichaam, elke atoom, elke dingetje wat in jou is, waarvan jou lichaam gevorm is, is opgeskrywe in Godse hand, en in sy boek. Huh? En dat alles bepaal was, toe nog geen een van hulle daar was nie. Dis nog voor dit, ne? Hoe kostbaar is dan vir my die gedagtes, o God? Hoe geweldig is hulle volle som nie? Wil ek hulle tel, hulle is meer as die sand. Word ek wakker dan as ek nog by u? U God, as u toch maar die goddelose wil ombring, en julle manne van bloed gaan van my af weg, want hulle is, dan gaan hy so af, ne. En kyk vers 21, Here, sou ek nie die haat wat vir u haat, en een afskie van wat teen u opstaan nie? Ek haat hulle met een volkome haat, vijande is hulle vir my. Jy sien, alle ongeregtigheid moet jy haat. Mag ons haat? Ja, ongeregtigheid. Ongeregtigheid, dit wat teen God opstaan. Ek haat hulle met een volkome haat, vijand hulle is hulle vir my, vers 23, deurgrond my oog God, en ken my hart, toets my en ken my gedagtes. Weet jy hoe ver moet jy gaan, om in God te wandel, om op reg voor die Here te staan, om te sê, Here, toets my hart. Toets my hart, en toets my gedagtes, of dit op reg is.
Kan jy sien hierdie persoon se mentaliteit teenoor God? Here, ek wandel so in U weë. Toets my hart. Waar jy vir die Here sê, Here, toets my. Toets my hart, toets my gedagtes. Gaan hy verder. En kyk daar of daar by my 'n weg is van smart en lei my op die ewige lewe. Jy sien, begeerte van jou hart moet wees, Here, alles wat ek doen om die ewige lewe te behaal. En dan vanmôre waar ek wil praat is met ons waarhede om te onthou as jy in 'n geestelike stryd verkeer. Nou ek wil teruggaan na my illustrasie toe van die twee sponsies. Ek het begin om vir julle te wys van 'n groen sponsie. En dit is die waarheid. Die groen sponsie was die waarheid, julle het hom gesien. En ek het vir julle gesê, dis die waarheid van julle en almal het geglo wat hulle sien het en Jesus, dis great. Maar toe kom daar 'n derde of 'n tweede party in die prentjie. En die tweede party kom en hy sê vir julle, nee. Julle sien verkeerd. Hierdie ding is nie groen nie. Hy is actually swart. Maar hy kan nou niks en hy wys eers te die groen ene en hy sê, hier's die groene. Julle kan maar sien, hy is swart. En almal sê, maar jy is laf. Die ding is groen. En hy gaan en hy verander die omstandighede en die situasie om jou oë te bluf. Hoor mooi, om jou te blaf, om vir jou te lieg. En hy doen iets vals voor en hy haal 'n vals ene uit en hy sê, maar kyk, hy is actually swart. En bam, daar glo die hele kerk om. Hy is nou swart. En toe ek kom en ek sê vir hom, maar daai ding is nie swart nie, hy is actually groen. Niemand het dit geglo nie. En dit is presies hoe die kind van die Here vandag is. Kom ek jou gou iets vertel. Ek kry op 'n daaglikse basis daarmee te doen. Op 'n daaglikse basis kry ek, pastor, ek weet nie hoe om hierdie stryd te hanteer nie. Pastor, ek weet nie hoe om dit nie. Want jy sien die sponsie is swart. Want jy's voor gelieg. En jy glo die leuen. Hoor wat ek nou vanmôre vir jou sê. Maak nie saak hoe ek vir jou gaan wys, daai spons is groen nie. Jy sien daai spons swart. En as jy hom gaan swart sien, gaan jy hom sien as swart en die omstandighede gaan swart wees. Jy moet by die punt kom waar jy die keuse gaan maak om te sê, maar Here, daai ding is groen. Hy was groen, hy is oorspronklik groen, dis wat u sê, dis hoe hy moet wees, en dis hoe ek daar gevas, en maak nie saak wat 'n derde of 'n tweede party sê, en hoe omstandighede lyk nie. Die feit is, hy is groen. En weet jy, en dit is die mense vandag se probleem. Hulle lees God se woord, hulle kry die groen sponsie. Hulle lees God se woord, maar dan kom die vyand, en hy sê vir hulle, man, die ding is actually swart. En dan los hulle hom, en hy veroorsaak omstandighede, maar hy is regtig swart. En daar val hulle. Boom. Terwyl die waarheid is, die sponsie is groen. Julle raak nou stil. Kom, ek gaan vir jou wys, hoekom ek het sê. Waarhede om te onthou. Hierdie is die titel van hierdie boodskap. Waarhede. Die groen sponsie. Ek wil eintlik so, waar is my sponsie nou? Ek hom weggegooi. Waarhede om te onthou wanneer jy in 'n geestelike stryd is. Waarhede om te onthou as jy in 'n geestelike stryd is. OK, julle, dis hy. Hulle sê mos ek moet altyd demonstreer. Nou ja, nou doen ek dit so. Ons wil try dit so. Kom ons gaan by die eerste punt is, nou, wanneer jy jouself bewapen eerste met die wapenrusting van God, wanneer jy gaan leef in die beginsels van die wapenrusting van God, sal jy elke vuur van die vyand kan teenstaan. Nou, ek het die wapenrusting reeks gedoen, wat ek in detail ingegaan het oor elke beginsel van die wapenrusting. En wanneer jy die waarhede gaan vat en het begin toepas in jou leven, dan gaan jy oorwinning kry. Weet jy, as in die week al kry ek iemand, pastoor, gaan jy sê, gaan luister hy wapenrusting, jy gaan doen dit. Ja, ek het dit geluister, pastoor, ek sê dit in die strek, sê, gaan doen dit wat ek daarin vir jou sê. Wat help het, jy hoor dit, maar jy doen dit nie. Wat help dit, jy hoor die sponsie is groen, maar jy hou vas in die swarte. Gaan doen wat die groen sponsie sê. Ek vergelyk het nou met die sponsie, maar nou nie een van my boodskap is die, hierdie ou vergelyk nou weer die Bybel met die spons nie. Nee, dis 'n vergelyking. OK, maar in elk geval. Kom ons kyk 'n bietjie. Wanneer jy jouself bewapen met die wapenrusting van God, is dit belangrik om dit uit te leef. Wat noem julle my Here, Here?
Maar jylle doen nie wat ek sê. Wat help dit? Jy noem jou een kind van God en jy, ja, glo die beloftes, maar jy doen nie wat God so woord vir jou sê nie. As hy vir jou sê, daar is hierdie aanslag en jy moet hierdie ding so teestaan, jy doen dit nie. Jy vat die swart sponsie. Kom ons ek kyk gaan gebiekie, ne. Wat is geloof? Geloof is een vaste vertrouwe. En die dinge wat ek hoop en het bewys van die dinge wat ek nie sien nie. Dit is een vaste vertrouwe op wat? Op God, op sy beloftes en op sy woord. God is wie hy gesê het, hy is. Hy kan nie daarteen gaan nie. Hy is wie hy gesê het, hy is. Omstandighede is nie altyd makkelijk nie, is nie altyd lekker nie. But God still stays God. He never changed. Kom, ek kyk, gebiekie, die eerste ene, wat jy moet onthou, God is en bly in beheer. God is in beheer, en hy bly in beheer. Maak jy saak wat die vijand sê nie. Maak jy saak hoe hy kom en die leens vir jou uitstort nie. God is in beheer, en hy bly in beheer. Ek gaan vir jou tekste gee, baie tekst, en ek gaan jou huiswerk gee. Weet jy wat, ek gaan nie, mense wil gespoenfeed word. Rechtig. Mense wil gespoenfeed, hou hulle, jy moet soos een lepelkie vir hulle ingee. Kom, lepelkie kasteroliekie vir jou? Wil jy ook een bykie kasteroliekie? Jy weet. Nee, nonsens. Jy moet die woord vat, jy moet die woord gaan lees, jy moet het leef, jy moet het toepas. Ek kan vir jou die beginsels leer, maar om het te doen, het kom, hang van jou af. Of jy het gaan vat of nie, het hang van jou af. Jy moet het fysisch gaan doen. So ek gaan vir jou huiswerk gee, en ek gaan vir die tekst gee, en ek wil hier, jy moet gaan, en die Here gaan vraag, gaan vat hierdie week, hierdie woord, hierdie hele week, vat die volgende beginsels wat ek jou gaan gee. Vat die woord, vat die skrif, en gaan lees dit biddend, en gaan vraag vir die Here, Here, maak hierdie woord rema in my hart, maak hierdie beloftes levend in my hart. Laat wanneer ek in een geestelike strijd verkeer, ek myself hieraan gaan herinner. Want wanneer hierdie omstandighede kom, gaan ek hierdie swart sponsie vat nie. Ek gaan my herinner aan wat sê die groen sponsie. Maak het sê eens wat ek sê. Right. God is en bly in beheer. Hy is in control. Ons het nou gelees in Psalm 139. 1 Korintiërs 10 vers 26. Nou moet jy neerskryf. 1 Korintiërs 10 vers 26. 1 Korintiërs 10 vers 26. Psalm 46 vers 1. Psalm 46 vers 1. En hoe maak ek sê, hierdie gaan jy biddend deur lees. En jy gaan het biddend deur gaan. Dis jou huiswerk. Want weet jy wat? Wat help het jy hoor? Weet jy, mense is so lui om die Bybel te lees. Gaan wonder jy sit in sulke geestelike goeders en as die duivel oor jou kom, loop hy oor jou nie. Want jy saai nie Godse woord in jou hart, het is tyd dat jy jou Bybel gaan afstof, is tyd dat jy om bykie begin oopmaak, is tyd dat jy om bykie gaan begin delf, gaan vat hierdie tekst, gaan lees dit, gaan bid het deur. Weet jy wat, vat een tekst en bid oor die tekst, en oor die belofte van God, en oor die woord van die Here. Totdat dit in jou hart vaststeek, totdat jy dit glo, totdat jy dit weet, totdat jy dit vertrou. En ek wil vir jou sê, wanneer die omstandighede kom, gaan die belofte opstaan. Want God se leeg sal, se woord sal nie leeg om te terugkeer nie. Ok, volgende, Jesaja 41 vers 10. Jesaja 41 vers 10. Jesaja 41 vers 10. Filippense 4 vers 6 tot 7. Filippense 4 vers 6 tot 7. Iemand soek, ek wil vir julle ek wil graag 1 Korintiërs 10 vers 26 het vir julle lees. Dit om vir julle illustratie te gee daarvan. 1 Korintiërs 10 vers 26, ek gaan nou veel nog in. Jy kan so lang Matteus 10 vers 30 ook skryf. Matteus 10 vers 30, Matteus 10 vers 30, as ook Lukas 12 vers 7. Lukas 12 vers 7. 1 Korintiërs 10 vanaf vers 26 sê die volgende woorde. Onthou nou, God is en bly beheer. Waar die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. Hoor het sê, die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. Die vijand gaan vir jou sê, jy is nie in beheer nie, man, God het jou gelos. God is nie meer in beheer van jou leven nie. Die aarde en die volheid daarvan, dit beteken die aarde en alles wat daarop is, behoort aan die Here. Insluitende ek. Ek behoort aan God. En weet jy wat, die voorbeeld as die vijand vir jou die leen kom, kan jy sien hoe kanseleer dit, die leen uit. Want dis wat die mense doen, hulle glo die leen van die vijand. En waar hulle die leen van die vijand glo,
dan sit hulle in naderhand in 'n geestelike stryd. Wanneer hulle deur 'n geestelike stryd gaan, dan val hulle in so dip. Plek dat hulle self herinner aan wat sê God. En wat sê God se belofte? Jy weet, al wat God kan behaag is jou geloof. Hoor mooi. Geloof, en dit is dit, 'n vaste vertrou op dit wat hy vir jou gedoen het deur sy seun aan die hout kruis van Golgotha. En dis al wat God behaag is jou geloof. Wanneer sal God die uitkoms gee en die deurbraak gee? Wanneer jy staan op God se, wanneer jy in geloof, in vaste vertroue met God kan wandel. Wat ek weet, maar my God het gesê. En dan gaan jy eweskielik sien daai stryd van jou raak so weg soos mis voor die son. Want hoekom? Jy staan op die woord van God. Die tweede punt is, die geveg is God se sinne. Die geveg is God se sin. Weet jy wat ek kan verstaan van mense nie? Hulle wil die stryd voer, wanneer jy te nagekom is, wanneer jy onreg aangedoen is, dan wil jy altyd die battle fight. Nee, los dit in die hand van die Here. Die geveg is God se sin. Hy sal dit uitsorteer. Moenie jy worry oor die resultate nie. Los dit in die hand van die Here. Hou jy vas aan God se woord. Romeine 12 vers 19 tot 21. Romeine hoofstuk 12 vers 19 tot 21. Ek wil dit gou vir ons lees. Ek gaan nie al die vers lees. Ek wil dit vir ons so 'n stukkie lees. Romeine 12 vers 19 tot 21. Moenie julle wreek nie geliefdes, maar gee plek vir die toren. Want daar is geskrywe, aan my kom die wraak toe, ek sal vergeld, spreek die Here. As jou vyand dan honger het, gee hom iets om te eet. As hy dors het, gee hom iets om te drink. Want sodoende sal jy op sy hoof vuurige kole ophoop. Jy sien, jy moet nie die wraak neem nie. Los dit in die hand van die Here. God sal dit uitsorteer. 2 Kronieke 20 vers 15. 2 Kronieke, daar is een awesome ene. 2 Kronieke 20 vers 15, miskien moet ek hom gou gaan lees. 2 Kronieke 20 vers 15. En hy het gesê, luister allemaal wat uit Juda is en inwoners van Jerusalem en die koning Josafat, so sê die Here aan julle, wees nie bevrees en verskrik vanweë hierdie groot menigte nie, want die stryd is nie julle saak nie, maar die saak van God. Whoever tries to touch you, is as good as well touching God. Wie ook al aan jou wil vat, vat eintlik aan die Here. So wat ek wil sê, die geveg is God se sin. Jy hoef nie mense te gaan fight en sisteme te gaan fight nie. Los dit in die hand van die Here. Die derde punt is, God het jou lief. Weet jy wat is een van die eerste leuns wat die vyand kom vertel? As jy in 'n geestelike stryd is, die Here het jou nie lief nie. Wie kan iemand soos jy lief hê? God het jou nie lief nie, hy het jou verlaat. Jy het die Here so teleurgestel. Hoe kan die Here iemand soos jou lief hê? En weet jy, dit is 'n groot stryd daai. Ek wil vir jou sê, God het jou lief. Die wêreld kan jou verstoot. Mense kan jou verwerp. Die wêreld kan jou weggooi. Mense kan jou seermaak. Die feit is, God het jou lief. Hoe weet jy dit? Want hy het sy seun gestuur vir jou. Vir jou, Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar ewig lewe kan hê. Jy is geliefd deur God, Romeine 8 vers 39, Romeine 8 vers 39, ek wil dit ook sommer vir ons gou lees, ek gaan nou nie al die gedeeltes as tekste lees nie, maar ek wil so hier en daar enetjie uitlig, wat uitstaan, Romeine 8 vers 39, Want, jy kan hom van vers 38 aflees. Want ek is verseker dat geen dood of lewe of engele, of owerhede of magte, of teenwoordige of toekomstige dinge, of hoogte of diepte, of enige ander skepsel, ons sal kan skei van die liefde van God, wat daar in Christus Jesus onse Here is nie. Niks kan jou skei van God se liefde nie. Niks kan God se liefde vir jou verander nie. O pastoor, ek het so geval. Wat het ek in die begin gesê? He knew you're going to do it before you ever did it. En steeds bly hy lief vir jou. Never changed. Ek wil vir jou sê, ek teach you nou once saved, always saved nie. Hier is nie once saved, always saved. Ek wil jou beginsel leer van die Vader. Selfs die mense wat hel toe gaan, God het hulle lief. God het hulle lief. Dit breek sy hart dat die mense verlore gaan. Hy het sy seun gestuur vir hulle. Daarom sê die woord vir die Here, die engele juig
oor elke sondaar wat hom bekeer. Want ek wil vir jou sê, God sal hart breek oor elke mens wat verloor gaan. Hy sê dit in 2 Petrus 3, dat God wil nie dat enige iemand verloor moet gaan nie, maar dat allemaal tot bekering moet kom. En die waarheid is, God het jou lief. Weet jy wat die vijand kom sê vir jou, jy is a nobody. Nobody likes you, everybody hates you. En jy voel so. Die feit is, weet jy wat, maak ons ook vir die wereld sê, of die wereld jou lief het nie. Wat saak maak is, het God jou lief. Hy het my lief. Ek is alles vir hom. Ek was vir hom so kosbaar dat hy sy seun gestuur het. Die vierde punt is, die oorwinning is nie Satanse nie, want hy is reeds oorwin. Hoor mooi, die oorwinning, hoe soos, it's not over till it's over. Die oorwinning is nie die duivelse nie. Weet jy wat, gelees die laaste hoofstuk, hy verloor. Hy is reeds oorwin. Al wat hy nou doen is, hy probeer nou in sy laaste skoppingspogings om soveel mense saam te vat na die verderf toe, so dat hy nie alleen hoef te gaan brand nie. En daarom draai die heet oop teen jou. Daarom haat hy jou met 'n passie, hy voel niks vir jou nie, hy wil uitspoek soos 'n chappie. En hy worry niks oor jou nie. En weet jy wat, het lyk so vir jou of die stryd verloor is, Here, maar daar's niks meer oor nie. Ek wil vir jou sê, it's not over till it's over. Die oorwinning is Jesus. En kom, ek wil vir jou sê, al draai dit sleg uit vir, in jou oë, die Here sê, alles werk ten goede mee, vir hulle wie die Here lief het. Jy sien, al verstaan jy nie die situasie die God verstaan het, ons sien nou in 'n spiel en 'n raaisel, dit maak nie vir ons sens nie, maar eendag gaan ons sien van aangesig tot aangesig, eigenlijk sê, maar Here, nou maak dit sens, nou maak het sens, Here, hoekom moes ek dier die strijd gegaan het, hoekom het die vijand my so aangeval, wat was ek vir hom so gevaar, jy sien, dit is die mense se probleem, hulle val vir die taktiek van die vijand, want die vijand wil jou oneffektief maak vir Godse koninkryk, of hy wil jou doodmaak. Jy weet, as jy nie kan doodmaak, dan maak jy jou oneffektief. Weet jy, doen hy dit? Hy bring hy selfbejammering, hy bring jou in rebellie teen God, hy bring jou in ongeloof, hy doen al, weet jy wat, iemand wat oneffektief is vir Godse koninkryk, nee. Vir die vijand is hy nie eers een probleem nie. En hy sal aanhou om hy stryd in die lewe te hou, hoekom? Want jy is nie vir hom een probleem nie, want hy het jou oneffektief gemaakt. Dis is een kar wat daar staan sonder petrol en sonder tyres. Hy vat jou tyres weg, hy vat jou petrol weg. Hy laat jou engine opsies, en daar staan hy. Jy beteken dan niks, en dis wat hy wil hee. Jy sê waar die Here vir jou sê, die battle is not over. Jy gaan dalk nou deur die stryd, maar die oorwinning is klaar daar. Die Here sê, ek is al reeds in jou môre. Ek is al reeds daar gewees. Hy mag dink dis verby. Ek sê vir jou, dis nie verby nie. Lazarus was 4 dae dood. Martha kom, Here, waar was hy? As hy vroeër gekom het, sou my broer gelewe het. Julle ken dit. En die Here sê, van, maar glo jy nie, dat jy sal die krag van God sien nie. Ja, Here, glo ek sal hom sien in die opstanding. Kijk al Eritje, ja, hier ek het lang moet opgegee. Here sê van, jy sal Godse kracht sien. Ek is die opstanding in die lewe. Lazarus, kom uit! Dan moes jy die Jew boys sien het weer. Jo! God, die volgende punt is, nou, okay, ek gaan vir jou, kom, hier is jou tekstversie, 1 Johannes 4 vers 4. 1 Johannes 4 vers 4. 1 Johannes, nie Johannes nie, 1 Johannes. 1 Johannes 4 vers 4 en 1 Johannes 5 vers 4. Dis daar aan die agterkant van jou Bybel. 1 Johannes 4 vers 4 en 1 Johannes 5 vers 4. Ek moet nou vinniger gaan, daar is nog baie. Die vijfde punt is, jy is 'n kind van die lewende God. Dis die waarheid, wanneer jy in 'n geestelike stryd is, jy is die kind van die lewende God. Jy is nie 'n nobody nie. Jy is, jou pa is die koning van die heelal. Jy is die kind van God. Jy is in sy beeld geskape. En die vijand gaan jou kom vertel, jy is dit nie. Want hy het die verhaal van die verlore seun. Hy het gedink hy is 'n nobody, hy was daar in 'n varkhok gewees.
Maar die waarheid was, hy was die koning se seun. Sy pa was 'n ryk man. Sy pa was iemand wat status gehad het. En die man het uitverkoop, het sy lewe opgemors, hy het geluister aan die leens van die vang, hy het in 'n varkhok opgeëindig, maar prys die Here, hy het tot sy sinne gekom in die varkhok, en hy het gesê, ek sal opstaan, en ek sal aan my vader gaan. En toe hy by sy pa kom, nog voordat hy kan please and explain, het sy pa hom reeds herstel. Het hy vir hom 'n nuwe kleed aangesit, 'n ring vir sy vinger, hy het gesê, gaan slag hy vet gemaakte kalf. Jou pa is die koning, jy is die kind van die lewende God. 1 Johannes 3 vers 1. 1 Johannes 3 vers 1. Julle beter hierdie teksverse gaan opswat en gaan inbid. Volgende week skryf julle toets. Right. Nee, eintlik wil ek vir jou sê, weet jy wat, jy wat deur 'n stryd gaan, jy is nou in 'n toets en hierdie is die antwoorde op die vraestel. Nou ja, as jy dit nie vat nie, is dit jou saak en dop jy daai toets. Hier is 'n oopboek toets, jy kry nou vandag die antwoorde. Jy moet dit gaan toepas. Die volgende punt, God is die God van die onmoontlike. God is die God van die onmoontlike. Weet julle, die duivel kom na jou toe en sê vir jou, daar's niks meer wat ons kan doen nie. Hierdie situasie is nou hopeloos, dis nou verby, dis klaar, dis dit. Ek sê vir jou, God is die God van die onmoontlike. Want die woord van die Here sê vir ons, wat vir die mens onmoontlik is, is by God moontlik. My Vader man, die Here is die Skepper. Hy het die hele heelal geskep met die asem van sy mond, met die spreek van 'n woord. Wat is vir hom onmoontlik? Maar nee, ons glo ons die leen van die vyand. My God is te klein. Weet jy wat is die mense probleem? Hulle maak God klein. Hulle bring God af op 'n menslike vlak. No way. God is die God van die onmoontlike. Matteus 19 vers 26. Matteus 19 vers 26. Matteus 19:26 en Lukas 18:27. Lukas 18:27. Jo, julle het baie Bybelstudie hierdie week, hoor. Lekker, prys die Here. Weet jy wat? Lukas 18:27. Kom ek vir jou sê, vat hierdie vers. Hoor wat ek vir jou sê, vat hierdie woord wat jy vandag kry. En saai dit oor aanhoudend in jou gees. Kom ek vir jou sê, wie gaan gereeld deur 'n geestelike stryd? Dink ons almal kan ons hande in die lug steek, né? Kom wag of jy sê, en vraag mense, my pastoor, hoekom ek hier deur? Dis hoe jy deurkom. Dis hier gee ek vandag dit vir jou. Dis wat jy moet doen. Change your mindset. Hou op om die swart spons raak te sien. Bly by die groen spons. Goed. Die volgende punt is, dit is volbring aan die kruis. Dit is volbring aan die kruis en die kruis was genoeg. The cross was enough. Dis volbring aan die kruis was genoeg. Kom wag of jy sê, jou verlossing is betaal in die kruis. Jou genesing is betaal in die kruis. O, pastor, ek weet nie of die Here my wil genees nie. Hoekom het Jesus dan gesterf? Ek vra jou die vraag, hoekom het Jesus dan gesterf? Maar pastor, ek weet nie of die Here van my wil voorsien nie. Hoekom het Jesus gesterf? Jy sien, jy is dalk in hierdie geestelike stryd. Die Here wil jou dalk iets leer in daai geestelike stryd. Hy wil jou dalk leer, 'n geestelike les leer. Om op hom te vertrou, op hom van hom afhanklik te wees. Hy wil ook jou leer op te hou murmureer. Weet jy wat die volk, gaan lees bietjie in die Bybel, Israel, het 40 jaar in die woestyn opgeëindig as gevolg van murmurering. Omdat hulle God gewantrou het. God vat hulle uit Egipte land, hy vat hulle deur die woestyn, hy gee hulle manna, hy gee hulle alles, hy gee hulle water uit rots uit. Wragtig hulle mou nog steeds. En weet jy wat, it never changed. Ek sien dit vandag nog. Ek sien dit vandag nog. Geen wonder God antwoord nie gebeure nie. Want jy maak die spons swart. Jy hou vas aan die swart spons. Jy sien God. God operates in the supernatural, not in the natural. Dit wat hy in die geestelike riem doen, manifesteer in die vleeslike riem. Maar God opereer in die gees en in waarheid. En daaruit sal hy uitvloesel in die vleeslike riem wees. Maar jy sien, dis hoekom hy sê, ons dien God in gees en in waarheid. Nou goed, die kruis is nog Johannes 19 vers 30. Kom ons nog ver om te gaan, ons nog eers halfpad nie. Johannes 19 vers 30. 1 Korintiërs 1 vers 18. 1 Korintiërs 1 vers 18, Johannes 19 vers 30. Right, die volgende punt is, sy genade is genoeg. Sy genade is genoeg. Hoor wat ek vandag vir jou sê.
Kyk na Paulus, en ek wil jy met hierdie gedeelte gaan lees, daai, jy kan eigenlijk die hele 2 Korintiërs 12 gaan lees, maar specifiek 2 Korintiërs 12 vers 9. Paulus is sekerlik, hy het 3/4 van ons Nieuwe Testament geskryf, en Paulus het deur baie stryd gegaan, hy het deur baie dinge gegaan, hy skryf daar in 2 Korintiërs 12, baie male was ek sonder kos gewees, ek het ander keer oorvloed gehad, ek het koud gekry, ek het warm gekry, ek het by die keer, het ek nie geweet eens waar gaan ek slaap, ek het slaag gekry, ek het al die goed, ek is in die tronk gestop, ek het al die goed gegaan, maar dan sê hy, maar nogtans die Heer het my gesê, my genade, is vir jou genoeg. Hy bid die Here vir hy doring in sy vlees en daai stryd wat hy het in sy gees oor 'n ding. En die Here sê vir hom, my genade is vir jou genoeg. Wat beteken vir jou? Weet jy wat? Nothing that you do can impress God. Niks wat jy doen kan God impress nie. Jy kan niks bydra tot jou saligheid nie. Jy kan niks bydra tot jou redding nie. Jy kan niks bydra tot wat jy het is genade. Wat jy is genade. En weet dat Godse genade is vir jou genoeg. Jy hoef nie op ander dinge te vertrou nie. Jy hoef nie op ander dinge te fokus nie. Jy hoef nie op ander dinge jou hoop te plaas nie. Godse genade is genoeg. Hy sê jou deerdra. Ek wil vir jou nog een ding sê, praat van sy genade is genoeg. Ek wil nog een ding wat nou in my hart opkom. Een boer wat gaan plant. Ek wil nou jy met een mooie illustratie lees. Hy sit net in sy huis en bid, oké, Here, laat daar 'n oes opkom nie. Here, laat daar 'n oes opkom nie. Here, ek spreek 'n oes daar. O, Here, glo, jy gaan vir my oes gee. Wat doen hy boer? Hy staan op, hy gaan ploeg hy land. Hy ploeg hy land en hy sit saad in die grond. En dan gaan hy en hy sê, Here, ek vertrou u vir hierdie oes. Jy sien, daai boer doen wat in sy vermoë is om te kan doen. En as dit uit sy vermoë uit is verder, is los dit in die hand van die Here. Ek wil vir jou sê, sit jy deur 'n stryd, weet jy wat, jy wil ook sê, wat sê, ek kry nie werk, nie, stuur jou CV's uit, hou aan om het te doen, moet nie ophou nie, gaan vir job interviews, hou aan om het te doen, moet nie net by die huis, oh nee, die Here gaan my supply, weet jy wat, gaan, doen jy die moontlike, God doen die onmoontlike, God gaan vir jou guns gee, wat jy nie geweet het, hy gaan vir jou gee nie, jy doen die moontlike, God gaan die onmoontlike doen, sy genade is vir jou genoeg, hy sal jou deerdra, maar die beginsel is dit, jy doen van jou kant af en sê, Here, hier is dit, dis wat ek het, ek los het nou in die hand, die genade is vir my genoeg, die genade is my genoeg, ek kan met een geruste hart vanaand gaan slap om te weet, Here, dis nou in die hande, die stryd is in die hand, en ek sê vir jou, jy gaan sien, hou dit aan, moet nie die vijand vir jou lieg nie, ek wil net so iets gegooi daarby, volgende ene, hierdie is een awesome ene. Ek wil dit eintlik in Engels vir jou sê, want die Engels sê dit vir my so mooi. Joy comes in the morning. Joy comes in the morning. Psalm 30 vers 1 tot 5. Psalm 30 vers 1 tot 5. En Psalm 127 vers 2. God seën sy beminde, terwyl hulle slaap. Weet jy wat probeer hy eintlik vir jou sê? Joy comes in the morning. En God seën sy beminde, terwyl hulle slaap. Wat probeer hy eintlik vir jou sê is, weet jy wat? Die stryd is nie jou nie. Wat ek nou net gesê het. Die onmoontlike is Godse werk. Wat ek doen is, ek doen wat ek kan. En ek sit my geloof en my vertrouwe en ek sê, Here, daar is dit. Dit het ek genoeg. Ek vat ervoor, jy wil ook werk soek. Stuur jou CV uit. Doe nie goed is. Hou aan. Los het dan in die Here se hand. En weet jy wat, daar is ook een rede. Prys die Here as hy nee sê. Prys die Here vir die interview wat nie deurgaan nie. Prys die Here vir die job wat afgekeer word. Because it was not meant for you. Dis Psalm 30 vers 1 tot 5. Psalm 30 vers 1 tot 5 en Psalm 127 vers 2. Psalm 127 vers 2. Weet julle wat, ek gaan vir julle gou 'n getuienis vertel van een geval. Een persoon, so, dis een hele, so 2-3 jaar terug, vra een persoon vir my, ek moet onder andere, hulle het hier op retail geblei, hulle wil hulle huis verkoop. En, maar hulle kan nie koop, hulle kry seker 20 kopers, maar elke keer val die koop deur. En nadat is hierdie mense baie moedeloos. En ek sê vir hulle, prys die Here vir die koop, wat deurgegaan, wat geval het. En weet jy wat interessant was, elke keer as hy koop deurgeval het, was daar een rede dat hy ding geval het, dat hy mense nooit hulle geld sal gekry het, of iets so verkeerd gegaan het. En die Heer het van beter geweet, tot op die regte dag kom die regte koper en boem, daar kry hulle, en dan kry hulle geld kontant, en dan gaat hulle. En hulle het meer gekry vir die huis, as wat hulle so gekry het. Jy sien, God knew it. En daar is een rede kom hy die ander afgekeer het. Prys hom daarvoor. Amen. Weet jy, as jy wat, as daar vir jou in jou gezicht gesê word, nee, prys die Heer daarvoor. Dankie Heer.
Jy moet nou nie die attitude van, nee, ek ga nie, ek wil nie, ek hou nie van werk nie. Ek het gaan werk soek, ek is nie alleen nie, maar ga lekker toe, ek het nie die job gaan kry nie. Betuie mense het ons die houding. Dit gaan ook nie werk nie. Die Heere sien ook jou begeerte van jou hart. Dan sal jy nie die job kry nie. Jy hoor wat ek vir jou sê. Ek kan vir jou getuienis vertel in my eie lewe, wat dinge met my gebeur het. En ek wil vir jou sê, die groot ding is dat jy doen die moontlike, en God doen die onmoontlike. En joy comes in the morning. Weet jy wat? Vanaand, jy het hierdie stryd in jou lewe. Jy het hierdie ding waaroor jy sit, jy het slaaplose nagte hieroor. Hou op stres. Weet jy wat? Sit dit in die hand van die Here. Gaan klim in jou bed, slaap rustig. God sal die antwoord gee. Jy moet net jou oortjies oop hou. God sal die antwoord gee. Op een of ander manier gaan God die antwoord gee. Dit is soos hierdie ou. Hy is daar in die sê, ek het al hierdie voorbeeld gegeen, maar ek wil dit sommer weer noem terwille van die boodskap. Julle is mos ja, hastig, julle is mos lus vir preek, so ek kan nog aangaan. En is die ou daar so in die see. Hy het 'n ongeluk gehad, sy bootjie het nou gesink, nou dryf hy daar met 'n tjoepie daar in die see rond. Nou kom daar so oukie met 'n roeibootjie verby. Maar hierdie ou bid, hoor, hierdie ou in die tjoep, hy bid. Here asseblief, red my, Here, red my. En hier kom 'n oukie met so roeibootjie verby daar geroei. Hy sê, hey pel, wat soek jy hier, kom, hier's 'n tou. Nee, moet jy waar nie, die Here gaan my red, ek het gebid, die Here gaan my red. Okay, daar gaan jy uit. Nou ry jy, Here red my, asseblief, Here red my. Hier kom 'n ou met so skieboot tipe ding daar verby. Hy sê, hey, wat soek jy, hier's 'n tjoep, kom, laat ek jou intel. Nee, moet ek het gebid, die Here gaan my red, die Here sal my red, moet nie waar nie. Daar gaan die ou weer. En dan sit daar in die see, Here, red my! Hier kom so groot cruise liner daar verby, soos die Titanic, kom daar verby. Hierdie ou is hier besig, hy versuip hier onder. Hulle gooi vir my tou, hulle sê, hey, hier is 'n tou, kom, laat ons jou ophelp. Nee, die Here gaan my red, die Here sal my red. Daar gaan die skip, bloep, hier versuip die ou. Jy sê, en dis baie mense se houding in die lewe. Hulle lyk nie die antwoord wat die Here baie keer gee nie. Die Here het hom geantwoord, op 3 verskillende maniere. Maar hulle hou nie van die antwoord van die manier hoe die Here geantwoord het nie. Maar hulle sien nie God het 'n groter plan gehad nie. Jy sien, en op die einde van die dag, dan mis hulle ook. Dit is wat ek vir jou probeer sê. Joy comes in the morning, maar die beginsel is dit. Vertrou die Here, maar dan moet jy ook luister en oplet na die uitkoms wat die Here gee. En die antwoord wat die Here gee. Moenie altyd die antwoord wat jy kry beskou as die slegste nie. God knows better. Hy weet van beter. En ek wil vir jou sê, dis die antwoord wat jy moet kry. God sal vir jou die antwoord gee wat jy moet kry. Jy sal die antwoord op jou gebed kry wat jy moet kry. Jy sal die antwoord in jou stryd kry wat jy moet kry. En loof die Here daarvoor. En dis wat baie mense fout maak in 'n stryd. Hulle like nie die antwoord wat die Here gee nie. Weet jy wat, soms moet die Here nee sê, om 'n beter ja te bring. Maar soms sê die Here ja, maar hy lyk ons nie die ja nie. En op die einde van die dag gaan vergaan ons. Weet jy wat? Ek wil vir jou sê, geestelike stryd, baie mense veroorsaak dit oor hulle self. En die feit dat hulle in daai stryd bly, is dit omdat hulle dit self oor hulle bring. Want hoekom? Want hulle wil nie die beginsels van God vat nie. Right. Joy comes in the morning. Psalm 30 vers 1 tot 5 en Psalm 127 vers 2. Die volgende punt is, jy is nie alleen nie. Jy is nie alleen nie. Weet jy, ek wil sê, daar is niks so erg as om in 'n geestelike stryd te gaan of te sit en jy kan voel, jy kan met niemand praat nie. Jy het niemand wat verstaan nie, jy is alleen. En jy voel van God en van mens verlate. Jy weet nie hoe om die situasie te hanteer, jy voel so vinger alleen. Ek wil vir jou sê, ja, om 'n pad van die Here te stap is 'n alleen pad. Is nie altyd 'n maklike pad nie. Maar die awesome belofte is, jy is nie alleen nie. Ons het ons nog gelees daar in die begin, daai psalm wat ons in die begin gelees het, waar God sê, hy is altyd met ons, jy kan nie vir hom weghardloop nie. Hy is met jou, sy hand is oor jou, hy is van voor en agter, hy is oralste met jou, hy is die skaduwee, psalm 121, hy is die skaduwee aan jou rechterhand. Nee, Hebreërs 13 vers 5, Hebreërs 13 vers 5. Jy kan sommer vir jou bysit psalm 121, maar Hebreërs 13 vers 5, Psalm 121. Hebreërs 13 vers 5 en Psalm 121. En dan ook Johannes 14 vers 16. Johannes 14 vers 16. Jy is nie alleen nie. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand gaan na die Vader behalwe deur my nie. Jy sien, Jesus is met jou. Johannes 14 vers 16. Right.
So Hebreërs 13 vers 5 en Psalm 121. Die volgende ene. Hierdie wil ek hê moet nou mooi oplet. Weet jy wat doen die vyand in vandag se tyd? Hy gebruik die media om 'n vals idee te gee aan die mensdom. Wie besluit wat is mode? Wie besluit wat is aanvaarbaar en wat is nie aanvaarbaar nie? Wie besluit wat is mooi en nie mooi nie? Wie besluit wat is aanvaarbaar vir die sosiale lewe? Wie besluit wat se gewig is nou eintlik die regte gewig? Wie besluit wie se gesig is nou eintlik die regte? Wat se haarkleur is nou eintlik? Weet jy, en dis wat die vyand doen. Hy kom en hy kom vertel vir jou al die leuns. En weet jy hoeveel mense sit in 'n stryd in hulle lewe omdat hulle hierdie leuns glo? Want weet jy wat is die waarheid van God se woord? Jy is wonderlik en volmaak geskape. Maar pastoor, my neus is groter as die ou se neus en myne is planter en my een oor, ek hou nie van my groot toon wat so uitsteek nie en hierdie een is jy is wonderbaarlik geskape. Weet jou krom toon en al. Ja. Daar's niemand anders wat so krom toon het soos jy nie. Prys die Here. Weet jy wat, jy's uniek, daar sit een van jou. Weet jy, dankbaar is my vrou teenoor die Here daarvoor. Daar sit een van my. Hæ? Sy het alle dag vir gesê, weet jy, hoekom die wêreld suffer? Laat ek maar alleen suffer. Nee, regtig nie. Maar die beginsel is dit, weet jy wat, jy is wonderlik en volmaak geskape. Sy het dit regtig vir my gesê nie, hoor. Jy is wonderlik en volmaak geskape. Weet jy wat, jy is nie 'n washout nie. Jy's nie 'n nobody nie. Weet jy, jy hoef nie sulke ringe in jou neus te kry, lyk soos 'n Brahmanbul, om aanvaarbaar te wees vir die sosiale media nie. Weet jy, ek sien die mense verminkel self, jy hoef jou nie in te kleer soos 'n verkleermannetjie nie, om aanvaarbaar te wees nie. Jy hoef nie te gaan vir hierdie operasie en hierdie implanting en daai implanting, en dat, jy weet, party vroumense as jy kyk, weet jy nie of hulle implantings of ballonne gekry het nie. Ne? Ek sê dit om so, maar is regtig die waarheid, ek sal dit dalk net uit-edit uit die DVD uit. Anders kry ek die SMS'e. Maar rarig. Weet jy, party mense, weet jy, gaan hulle vir hierdie inspuitings, nee, die tannie is 80, my maat is so reg iets soos 'n papier. Sy het nie 'n plooi nie. Jy weet, sy sê, wat vir die tannie, wat is dit? Polyfille, papa. Sy is gaan polyfille. He? Party mense weet nie eens meer wat hulle natuurlike haarkleur nie. Ja, nou raak die tannie stil. Hulle lag en ewiglik woep. Weet jy wat, daai grys haar op jou kop, kan ek jou iets vertel? Die Here het hom daar gesit. Hy is volmaak. Hy is perfek. Daai sproete waarvan jy nie hou nie, dis volmaak, dis perfek. Weet jy wat, jy is volkome en volmaak geskep. Weet jy wat, jy is nie, as jy wil sê, maar pastoor, my een been is gebreklik by Aaron. Jy is volmaak geskape, soos wat jy wie besluit dit is verkeerd. Wie besluit? Ek wil vir jou sê, moenie na mense luister nie. God het gesê, jy is volmaak. Jy is volmaak geskape. En ek hoor nou mooi, gaan lees bietjie hierdie woorde vir jou. Psalm 139 vers 14. Ek wil gou-gou vir jou lees. Ons het dit net nou gelees, maar ek wil dit weer vir jou lees. Psalm 139, né? Dit was ons teksvers vanmôre gewees. Psalm 139 vers 14. Maar ek wil weer hierdie vir jou lees. Ek wil hê jy moet nou hoor. Weet jy die mense wat alles so wil verander? Nee. Ek wil vir jou sê, dis 'n klap in God se gesig. Hierdie mense wat gaan vir hierdie plastic surgery om daai ding uit te haal en hierdie neus groot te maak, om hulle so te vermink. Op die einde van die dag gaan ek vir jou sê, ek wil nou nie die ouers se voordeel gebruik of op 'n pik nie, maar ek sal uit die DVD uitsny, maar kyk hoe Michael Jackson het hy gelyk aan die einde van sy dae. Kyk hy vrou, jy weet dan kry ek nou die geleeslike tydskrif, seker hierdie vrouens wat al wil verander in 'n Barbie pop. Weet jy dit daai goed nou gebypas of 'n bietjie uit die mekaar geraak. Iets het nou nie lekker gekonnek nie, né? Jy moet sien lyk hy vrou. Ja, hy kat vrou en al daai, dis vieslik man. Dis 'n klap in God se gesig. Ek wil sê God het jou geskaap soos wat jy is. Psalm 139 vers 14. Ek loof U omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is U werke en my siel weet dit al te goed. Ek wil sê jy wat hier sit is 'n lewende wonderwerk. Jy wat hier sit van die oomblik van konsepsie af tot wat jy hier sit is 'n lewende wonderwerk. En die vyand kom en hy sê vir jou man, jou lewe is niks werd nie. Ag man, vat jou lewe man. Nobody likes you. Jy's niks werd nie. Druk hy gun teen jou kop man. Jy weet, vat hy tou, hang hom om jou nek. Dis beter vir jou as die wêreld ontslae is van jou. Ek wil vir jou sê, daai is alleen, want wat het ek vir jou gesê in die begin, wat wil hy doen? Hy wil jou stil maak, of hy wil jou
doodmaak. Want dan is jy oneffektief vir God. Jy sien wat kom hy? Jy is nie goed genoeg nie. You're not good enough. Jy is a washer, jy is a mislukking. Jy kan niks reg doen nie. Jy is a verlore ou skapie. Niemand gee om oor jou nie. Dis a leen uit die put van die hel. Weet jy wat? Die duivel gee nie om oor jou nie. Kan ek jou iets vertel? Hy het geen genade met jou nie. Niks. Hy gee nie 'n vriend om oor jou nie. Hy gee nie om hoe hy jou seer maak nie. Hy gee nie om hoe hy vir jou lieg nie. Hy gee nie om hoe hy jou sleg maak nie. Hoe hy jou afbreek nie. Die waarheid is, God sê, jy is wonderbaarlik geskape. Ek het jou geskape. Jy is hier vir 'n doel, vir 'n rede. Jy is nie 'n weggooi kind nie. Jy is nie 'n washout nie. Jy sê dit, jy is hier vir 'n doel en 'n rede. God het jou lewe toegelaat omdat hy 'n plan het met jou lewe. En omdat hy 'n doel het met jou lewe. Maar wat doen ons? Ons glo die leen van die vyand. Ek is nie goed genoeg nie. Weet jy wat? En dan, ach, mense kan my maar gebruik, mense kan my maar misbruik, hoekom, want ek is nie goed genoeg nie. Wie's ek nou? Ek hoef jou sê, weet jy wat, jy klap God eintlik in die gesig. Jy luister na die leen van die vyand, jy luister vir die duivel. Hy wil jou doodmaak, hy wil jou verwoes, want hy wil van jou steel. God het jou iets wonderliks beplan daarvoor. Maar wat doen jy? Maar in elk geval, Psalm 139 vers 14 en dan 1 Korintiërs 6 vers 19. Die woord van die Here sê vir ons 1 Korintiërs 6 vers 19, jou liggaam is 'n tempel van God. 'N Tempel van God. Nou wil ek jou vra, hoekom wil jy jou tempel gaan skend? En God sê, wie my tempel skend, hom sal ek skend. Jy sien, kyk hoe ernstig is God oor jou. Hy sê, wie ook al my tempel skend, hom sal ek skend. Kom maar gefees, behalwe dat jy jouself wil mismaak, maar jy wat dalk 'n ander ou wil te nakom. Jy wat iemand ook wil seermaak. Ek wil vir jou sê, verkragters, molesteerders en al die tipe goeders. Hoor ek vir jou sê, jy skaad die tempel van God. En God sê, ek sal jou skaad. Ek sal jou skaad. Hoor, dis ook om God so erg praat oor hoereerdery. Want jy skaad die tempel van God. Draks, al die tipe goed. Jy skaad die tempel van God. God het jou wonderbaarlik geskep. Hy het jou nie geskep met nikotienlonge nie. Hy het jou nie geskep met 'n lewer vol alkohol nie. Hy het jou wonderbaarlik geskape. As die Here jou dronk wou gehad het, sou jy gebore geword het met 'n ritual asem. Jy hoor wat ek vir jou gesê het, met ritual in jou are in plaas van bloed. Jy hoor wat ek vir jou gesê het, ek weet dat se goed drink hulle nog nie. Dit is 'n klap in God se gesig. Jy is nie so geskape nie. Die Heer het jou nie so geskip, hy het jou nie geskip met 'n zol in jou mond nie. Jy is wonderbaar geskip. Die volgende, en vrees het geen houvas oor jou nie. Hierdie is 'n belangrike een. Die oomblik wanneer mense in 'n geestelike stryd is, vrees hulle. En allerhande, in die oomblik wanneer jy vrees, is dit die deur wat alles oopmaak. Want uit van vrees af eskaleer alles. Dan kom bekommernis en onvergifnis en bitterheid en al hierdie goeders kom in. En rebellie en nie goed as gevolg van vrees. Omdat jy toegelaat het om te vrees. En wat gebeur? Jy glo 'n leen van die vyand, jy vrees en boom, daar gaat jy. In die aanvalslyn van die Satan. En ek wil vir jou sê, vrees kom nie van God af nie. Die woord van die Here sê vir ons 2 Timoteus 1 vers 7. 2 Timoteus 1 vers 7, dat God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en selfbeheersing. Pastor, ek kan myself nie gehelp het nie. Jy praat bolly man, jy wou dit nie gedoen het nie. Jy het gekies. Weet jy wat, baie mense kies om in die stryd te bly. Baie mense kies die vyand. Hulle kies die leuen. Want is vir hulle lekkerder om die leuen te glo as die waarheid. Ek wil vir sê, los bykie die leen, kom vry van die leen, dan sal jy sien, jy sal in waarheid en oorwinning lewe, jy sal die waarheid ken en die waarheid sal jou vry maak. Amen. 2 Timoteus 1 vers 7. 2 Timoteus 1 vers 7. Die volgende punt, ons is amper klaar, julle nog so 'n paar punte om te gaan. Jy is 'n nuwe skepsel in Christus. Jy is 'n nuwe skepsel in Christus. Maak nie saak wat die wêreld sê nie. Maak nie saak wat die vyand sê nie. Weet jy wat, die vyand gaan jou altyd wil herinner aan jou verlede. Die wêreld gaan jou altyd wil herinner aan jou verlede. Maar kan jy nie onthou nie, laas jaar 3 Julie 12:00 in die middag het dit en dit en dit gebeur. Ja, julle ken, ek sien die mans lag. Hè? Huh? Julle ken daai ding.
Kijk, als jy met jou vrou 'n argument is, dan is dat datums, tyd, sekondes, alles betrokke. Jy weet nie eens waarvan sy praat nie, maar sy haal hulle uit, papa, sy het hulle gearchive. Kom, ek gaan vir jou gesê, nee, tennis ek spot dit, hoor. Kom, ek gaan vir jou gesê, jy is 'n nuwe skepsel in Christus. Die vyand gaan jou altyd wil herinner aan jou verlede. Weet jy, hy gaan altyd jou verlede weer bring. Kom, ek jou gaan iets vertel. Rokers, ek gaan nou op rokers pik. Hulle sê, ek pak jou bier, ek gaan nou sommer. As jy verlos is van rook, en bevry is van rook, en die Here het jou vrygemaak daarvan, en jy stap die pad van die Here, dink jy nou die duivel gaan jou kom tempteer met vroumense? Nee, hy gaan jou kom tempteer met wat? Met daar waar jou swakheid was. Hy gaan jou kom tempteer met die rook. So, moet nie dink jy is van die stryd voel nie, hy gaan jou altyd herinner aan dit, en hy gaan jou by voel afvat. As jy 'n probleem gehad met oreerdery, wat gaan die vyand op jou pad bring? Hy gaan jou tempteer met daarin waar jou swakheid lê. Hy weet waar is jou swakheid en hy gaan jou swakheid aanval. As hy weet, ek het byvoorbeeld 'n probleem byvoorbeeld, ek het nie 'n probleem met sigarette nie, ek vertel net 'n voorbeeld. Maar as hy, ek het 'n probleem met sigarette, met rook, hy gaan my nie kom tempteer met drank dan nie. Want die drank is nie vir my issue nie, ek kan nee sê. Hy gaan my nie kry daarvoor nie. Maar waarmee gaan hy my aanval? Hy gaan mense op my pad stuur en situasies op my pad stuur om my te dryf aan sigarette toe. Jy hoor wat ek vir jou sê. En so, dis ook wat ek vir jou sê, mense moet besef dat die vyand sal jou aanval. En hy sal jou herinner in jou verlede. Hy sal jou herinner dat jy sleg was. Dat jy daar was, dat jy daar in die gutters was. Hy sal jou herinner, hy sal die mense sal na jou toe kom en sê, nou wie dink jy is eweslik? Ek weet nie of jy het al gekry, maar ek het al gekry. Wie is jy nou eweslik om te preek? Net laas ek sê, want ek het nooit gedink jy sou ooit 'n pastoor geword het nie. Ek kon my nooit insien dat jy 'n pastoor word nie. As jy my geken het, jy weet hoekom. Jy verstaan nou. Selfs nou nog, ek preek nie soos broers en susters. Jy hoor wat ek vir jou sê. Ek lyk nie so nie. Weet jy wat, ek wil sommer nog 'n ding aanspreek. Deesdae, daar's mos een wat met jou. Ek luister nie na 'n pastoor as hy nie 'n soet en 'n taai dra nie. Sorry oom. Sit maar my DVD af. Bye. Ek het nie 'n saak met wat mense sê nie. Weet jy wat, ek preek die woord van die Here. En as jy dit wil vat, vat jy dit. As jy dit wil vat, jy los dit uit. I'm just a nobody trying to tell everybody about somebody that can save everybody. It's not about me. Dit gaan nie oor my nie. Dit gaan oor hom, oor wat hy my gemaak het. Dit gaan oor sy lof en eer. Wie wil ek impress? Hoekom moet ek die mens impress met my dassietjie en my ou suit en tie en my heilige taal, broers? Ag man, bou 'n brug en kom maar oor man. I'm just a nobody trying to tell everybody about somebody that can save everybody. I'm just a messenger. I'm a nobody. Ek's 'n boodskapper. Dis al. Take the message or leave it. Yes, mense met hulle godsdienstige goeders maak my. Hakuna Matata. What a wonderful face. Right. Ek dink hulle gaan dit eendag op my grafsteen sit. Hakuna Matata. Waar is ek nou? Jy is 'n nuwe skepsel in Christus. 2 Korintiërs 5 vers 17. Weet jy wat? Jy is wie Jesus jou gemaak het. Alles wat jy is, is net genade. En weet jy wat? Hy het jou wonderbaarlik geskap en jy is 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan. Jy wie in Christus is, gone at last, thank God my sins are gone at last. En weet jy wat, die vyand gaan jou wel herinner in jou verlede, maar weet jy wat sê ek? Ag man, dis in God se see van vergeetachtigheid. God het vergeet. Hy dink nie eers meer daaraan nie. Hy het gesê ek dink nie eers meer daaraan nie. Dis verby. When God sees me, he sees me through the eyes of his son. He sees me justified, just as if I have never sinned. Wow. En ek wil vir jou sê, dis wat die vyand ook vir jou wil kom sê, jy is te sondig, jy is te sleg. Weet jy, man, wie is jy nou om die woord te kom verkondig? Kyk, kom en gaan julle sê, julle nog glad nie hierdie stryd nie. Nee. Maar gewoonlike sondagoggend in ons huis is nag. Kyk, dan is alles deur mekaar.
En die kind skree op daai kind en hierdie gil op hierdie ene en ek soek dit en sy soek dit en die kar is laat en hierdie ding kry ons nie en as dit een groot die mekaar spul en dan oor 'n halfuur moet ek preek. En dan is daar die duivel. Jy gaan so aan. Nou wil ek moet dan in preek. Ja, hoekom? Weet jy wat hoekom? Want die vijand wil jou vrede steel. Die vijand wil jou vreugde steel. It's not about me. It's about what he made me. Wat is ek vir jou sê? Ek wil vir jou eerlik wel sê, weet jy wat? Jy het mos jy die strijd gewoonlik op 'n sonoggend nie. As jy met kerk toe gaan nie, ne. Alles loop 'n slop disselboom by julle. Hy daar loop jy, daar rij nie 'n taxi voor jou in en dan druk jy ewe skielik hoeter vol en dan moet jy weer belei nie. Jy weet? Huh? Ek wil eerlik wees, hoeveel mense kom in die kerk en op 'n sonoggend belei eers voordat hy gaan sit? Jere, ek is jammer. Wat sê ek vanmôre? Huh? En sê, ek kan nie kerk te kom, my hart is hier recht, en dis juist die dag wat jy moet kerk te kom. Hoor ek vandag vir jou sê, dis die vijand wat vir jou sê, jy is so sleg, jy moet nie kerk te gaan nie. Jy is so sleg, wat soek jy daar? Jou hart is hier recht nie, jy moet nie, gister kry ek hier die vraag oor die nagmaal. Maar ja, as ek met iemand een argument gehad het, dan mag ek die nagmaal gebruik. Dis juist jy wat moet nagmaal gebruik. Dis juist jy, wat die bloed in die offer van Jesus nodig het. Dis juist jy wat kom en sê, Here, ek is onvolmaak, ek is 'n sondaar. Here, ek wil my sonde bely, was my skoon, ek het die bloed in die liggaam nodig. Dis juist jy wat het nodig het. Moenie laat die vijand van jou steel en vir jou lieg nie. Ons is elke sekonde afhanklik van die Here. Right, dis die volgende ene wat ek al vir jou wil sê, nee. Sonde bepaal nie jou waarde nie. Hoor mooi. En ook nie wie jy is nie. Hierdie klink kras wat ek nou sê, maar sonde bepaal nie jou waarde nie. Mense dink, omdat ek soveel dinge in my lewe verkeerd gehad het, kan ek nie vir die Here bruikbaar wees nie. Omdat ek so geval het, gaan die Here my nie kan gebruik. Dis juist jy wat die Here soek. God doesn't call the qualified. He qualifies the called. Hoor wat ek vanmôre vir jou sê. God doesn't call the qualified. Jy kan hoeveel papiertjies sê, jy kan hoeveel goedjies, dis net om te sê jy het 'n roeping nie. God roep juist die een wat die wêreld verag het, want wat die wêreld verag het, is die een wat die Here wil gebruik. Ek wil vir jou sê, en hy is die een wat die roeping kry. En God sal daai een kwalifiseer vir die roeping. Hoor wat ek vanmôre vir jou sê, moenie laat die vyand van jou steel nie. Ek wil so graag die woord verkondig, maar Here, my verlede en dit wat ek gedoen het en ek was so sleg. En ek het sekere ding, hey, moenie laat die vyand vir jou lieg nie. Hoor wat ek vanmôre vir jou sê. Sonde bepaal nie jou waarde nie. Weet jy kan ek vir jou vertel wat is jou waarde? Die houtkruis van Golgotha. Want daar het God bewys wat is jou waarde. Want aan die houtkruis van Golgotha het hy gedeel met jou sonde. Aan die houtkruis van Golgotha het hy elke prys, die volledige prys, vir elke sonde in jou lewe betaal. Hede, verlede en toekomstig. Hy het betaal. Jy sien, sonde bepaal nie jou waarde nie. Want hy het jou so lief gehad dat hy sy seun gestuur het om vir jou te sterf. Jy sê, hy is gedeel, die sonde is mee gedeel. Jy is vir God baie kostbaar. En dan wil ek vir jou sê, Jesus het die dood oorwin. Jesus het die dood oorwin. Ek wil die vorige ene daai van die sonde bepaal nie jou waarde nie, gelees bykie Romeine 5. Lees bykie Romeine 5 en mag dit insink in jou hart. Jesus het die dood oorwin. Jesus het die siekte oorwin. Jesaja 53 vers 5, deur sy wonde het daar vir ons geneesing gekom. Die geneesing is daar, God wil genees. Daar is redes hoekom mense nie genees nie. Daar is redes. Ek het 'n boodskap in die verlede gedoen waarom mense nie genees nie. Daar is verskillende redes hoekom mense nie genesing ontvang nie. Dan gaan toets jy jouself en kyk, hoorie, so is dit dalk een van die redes hoekom ek nie genesing ontvang nie. Maar die beginsel is dat God wil genees. As God nie wil genees nie, hoekom het Jesus gesterf? Jy sien, Jesus het die dood oorwin. Gaan lees 'n bietjie 2 Timoteus 1 vers 10. 2 Timoteus 1 vers 10. En die laaste vyand sê die woord van die Here vir ons wat vernietig gaan word is die dood. 2 Timoteus 1 vers 10. En dan ook Openbaring 21 vers 4. Openbaring 21 vers 4. Ons is amper klaar julle. Dan is nou, daar soos 3 punte oor. En hierdie is die 3 baie belangrike punte. Wat ek wil hê moet onthou. Dis hoekom ek die heel laaste doen. Die derde laaste een is. Wees stil en weet dat God God is. Be still and know that He is God. Wees stil en weet dat God God is. Jou oorwinning lê in stil wees. Stil wees bedoelende van Here, ek gee dit in die hand. Ek vertrou U. Ek los dit daar. Nou hou ek my vertroue en my fokus op U. En dis dit. En die stryd is nie met my nie.
wees stil en weet dat ek God is. Sê die Here. Psalm 46 vers 10. Psalm 46 vers 10. Psalm 46 vers 10 en dan ook Exodus 14 vers 14. En dan is die twee laastes. En dit is my favorites. Die tweede laaste een, God is good. God is goed. God is goed. En julle hoor my baie hierdie stelling sê, God is goed. Jeremia 29 vers 11. Ons dien een goeie God. Ons dien een God wat ons wil seën. Ons dien een God wat vir ons leven wil gee. Wat ons wil, wat vir ons sê, ek ken die planne wat ek vir jou beraam, dis planne van voorspoed, nie van onheil nie. Nee. Jakobus 1 vers 17. Jeremia 29 vers 11. Jeremia 29 vers 11, Jakobus 1 vers 17. Jakobus 1 vers 17. Psalm 34 vers 8 en 9. Psalm 34 vers 8 en 9. Psalm 34 vers 8 en 9 en dan ook Psalm 107 vers 1. Psalm 107 vers 1. Dan dis wat die twee laaste een, God is goed. En dan wat is my stelling wat ek ook al die tweede gedeelte wat ek altyd sê? Die duivel is veilig goed. Die duivel is veilig goed. En hoor wat ek vandag vir jou sê, hy kom net om te steel, te slag en te verwoes, Johannes 10 vers 10. Die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. So as jy in 'n stryd is en daar is slagting, daar is verwoesting, daar is van jou gesteel, daar is jou te nagekom, wie is dit? Dis die ding en dan luister jy nog vir sy leens ook nog man. Moet wakker skrik. Skat jou kop, laat jou oor jou wakker klap. Jy moet begin op die punt kom waar jy die groenspon sien. Die duivel is die veilig goed man. Hy is die mense moordenaar. Johannes 8 vers 44. Hy sê, die duivel is vader. En die wil van die vader wil jy doen. Hy sê, hy was een mense moordenaar van die begin af. Iemand vraag my enig een klein kindje wat dood is. Maar hoe kan die Here dit toelaat? Weet jy wat? Dit is die vijand wat hy kind sy leven gesteel het. Dit is die duivel wat het gedoen het. En wat, hoekom doen hy dit? Want hy wil jou in rebellie bring teen God. Hy gee niks om oor jou nie. Hy gee nie om hoe hy jou verwoes nie. Hy gee nie om wat hy van jou kan steel nie. Hy gee nie om hoe hy jou te na gaan kom nie. Ga kyk een bykie vir Job in die Bybel. Ga lees bykie Job. Job 1, 2 en 3. Kyk hoe die vijand vir Job aangeval. Hy het sy hele familie amper uitgewis, man. Hy het, letterlik. Hy het alles gevat. Hy het alles in die man sy leven verwoes. En weet jy wat? Job het gedink, dit is God wat hom straf. En Job se vriende het gesê, maar is die Here wat jou straf. Want wat het hulle gedoen? Hulle het vir hom die swart sponsie gebring. Maar weet jy wat? Gaan lees van Job 42 af. Toe besef Job, maar hier is die groen sponsie. Wat is eintlik wie die God is wie ek dien? En weet jy wat? Gaan lees 'n bietjie in Job 42. Dan sê die woord van die Here vir ons daar, dat die einde van Job was meer voorspoedig as die begin. En God het Job meer geseën aan die einde. Hoekom? Omdat hy aan die Here vasgehou het. En ek wil vir jou sê, jy sal deur jou stryd gaan, en jy sal oorwinning in jou stryd kry, wanneer jy die waarheid besef in jou stryd. En hierdie is die waarhede om te onthou, as jy in 'n geestelike stryd is. Hierdie is die groen sponsies om te onthou. Wanneer jy die raai stryd gaan en hierdie vijand kom en hy gee vir jou die leens. Dis waarmee om te staan. Saai hierdie woorde in jou hart. Ek bid dat hierdie woord rema word in jou hart. En ek beloof jou, wanneer jy gaan begin toepas, gaan jy sien hoe gaan hy stryd lig. En jy gaan oorwinning kry dier die stryd. Waarom? Want jou fokus is op Jesus. Amen. Kom ons sluit af. Vader, baie dankie Here vir 'n powerful woord, Here. Dankie Here vir 'n woord wat jy vir ons gegee, wat ek weet uit die troonkamer uitkom, Here. En ek wil bid, Here, dat hierdie woord op harte geseën sal word. Ek wil bid, Vader, dat hierdie woord rema sal word in harte, Here, en in mense se lewens, dat hulle sal toepas wat hulle hieruit leer, Vader. Here, jy sê die woord, wat noem julle my Here, maar julle doen nie wat ek sê nie. Here, ons val so baie keer in 'n stryd, Here, omdat ons nie doen wat u sê nie, omdat ons nie u genade raak sien nie, omdat ons nie die woord raak sien nie, omdat ons nie die beloftes raak sien nie. En Here, daarom wil ek vanmôre bid dat hierdie woord geseën sal wees en dat elkeen wat deur 'n stryd gaan, Here, hierdie beginsels gaan toepas en Here gaan breek met die leuns van die vyand. En Here dat U vir hulle ook die oorwinning sal gee in Jesus naam. Seën hierdie woord vanmôre op ons harte. Heilige Gees, sal U die naprediker wees. Ek het my bes gedoen. Heilige Gees, ek laat dit nou in U hande en ek vra Here, salf en seën hierdie woord in Jesus naam. Amen.
Ek hoop het vir iemand iets beteken vanmôre. Ek hoop het vir iemand iets gegee om aan te dink. En ek weet het was dalk bietjie lank, maar prys die Here. Ons is hier vir kerke, ons is nie hier vir kuier nie. Jy is hier om te hoor wat sê die gees van die Here. Prys die Here. Weet jy wat, ek is, dis hoe ek vir jou vanmôre gesê het, ek is sommer vanmôre opgewonde. Ek is sommer vanmôre in 'n goeie mood hoekom? Want jy weet, terwyl ek hierdie goed lees, dis so bemoediging vir jou siel om te weet, dan kom jy ook agter, maar kyk hoe die vyand vir my gelieg het. Filippense 4 vers 4 sê, verbly jou in die Here, ek herhaal, wees bly. Verbly jou in die Here. Weet jy wat, begin hou murmureer en begin die Here te dank, begin om te loof oor alles, selfs jou siekte. Begin die Here te loof en as jy sien. Put on a garment of praise for the spirit of heaviness. Amen. Prys die Here.